dit gaan baie goed met jou. Ek wil vandag begin deur om vir jou 'n vraag te vra. Is jy 'n Marvel of 'n DC comic fan? Die rede hoekom ek vir jou hierdie vraag vra, is van die Marvel kosmos, die Marvel universe en die DC universe is nou seker vermaklik amper byna 20 jaar al deel van ons realiteit. Dit is nou al vir die laaste 10-5 jaar 'n groot debat onder aanhangers van die superhero genre. Wie is beter? Is Superman beter as Captain America? Is Black Widow beter as Wonder Woman? Is Batman beter as Iron Man? Is Spider-Man beter as The Flash? En so gaan ons aan met die lys. En daarin sien ons iets van ons samelewing. Ons sien ons samelewing hinker na iemand wat kan help. Ons sien ons soek na iemand wat met bonatuurlike krag en met bonatuurlike wysheid en met bonatuurlike vermoëns kan ingryp in die omstandighede van die wêreld waarin ons vasgevang is en ons net kom red. Ons soek iemand wat by ons is. Ons soek iemand op wie ons steun kan vestig. Ons soek iemand wat vir ons 'n bron van vertroosting en veiligheid kan wees. Die rede hoekom ek jou hierdie vraag gevra het, is eenvoudig. Want vir my, 'n 25-jarige wat groot geword het met hierdie films, is dit deel van my credo. Is dit deel van my wese, van wie ek is. Ek gaan nou dan my naam op die spel sit en sê, maar ek persoonlik is 'n Marvel fan. Ek was die ou wat met Endgame in die tou gaan staan het, want ek moes op die naweek van die premier, moes ek die finale fliek kyk. Moes ek kyk hoe dit alles eindig. Moes ek kyk hoe 10 jaar se films, wat op een en op mekaar gebou het en hierdie meester narratief vertel het, moes ek kyk hoe dit eindig. As jy dit nog nie gekyk het nie, gaan ek nie die einde vir jou verklap nie, want ek wil jou terugvat na die eerste Avengers fliek, na die eerste Marvel fliek, waar al ons karakters, Batman en Thor en al die mense saam was en saam vir die eerste keer hierdie groepie gevorm het. En ek wil jou terugvat na die openingstoneel toe. Hierdie wetenskap laboratorium. In die middel is daar hierdie blou klip wat besonderse mag het en die wetenskaplikes is besig om dit te ontleed en te dissekteer en te probeer uitfigure wat probeer hierdie klip doen. Wat maak hierdie klip so spesiaal? Net vir verwysing, die klip se naam staan bekend as die tesseract. En dan ewe skielik begin hierdie klip te bewe. En daar begin blou lig uit hierdie klip uit beweeg. En die wetenskaplikes sien op hulle skerms al hierdie energiegolwe wat hierdie klip meegee. En dan net so is daar 'n swart skerm en doef. Daar staan die villain, die antagonis, die slegte ou voor hierdie mense. Hulle is weerloos. Hulle kan niks doen nie. Die klip het gebeure. Die antagonis is geopenbaar. Hierdie antagonis is Loki, Thor se broer. In Psalm 114 gebeur presies dieselfde. As jy die Psalm gaan lees,
En dit is eintlik nou nogal se jammerte. Dan sal jy agterkom, maar God se naam word nie genoem in hierdie psalm tot aan die einde nie. In hierdie psalm wat dan sinoniem is met die uittogverhaal uit Exodus uit en God wat die Jode en die Israeliete red uit hulle gevangenskap, uit hulle slawernij. Sy naam word eers aan ons bekend gemaak aan die einde. En dan nou wat wonderlik is, hierdie naam word bekend gemaak in hierdie sidder, in hierdie bewe, in hierdie angs, in hierdie dramatiese opbou tot God se glorie. Dit is hoe ons na God moet kyk. Dit is hoe ons God moet sien. God, ons held. Want voor hom wankel berge. Voor hom hardloop die see weg. Voor hom buig heuwels. Is God dit vir jou? Is God jou held? Dit is waarmee ek jou wil konfronteer vandag. Is God your superhero? Ek wil vir jou dan Psalm 114 lees en dan vir jou vra. As jy hierdie beeld kon sien, as dit op jou TV-skerm gebeur het, sou jy ook in opgewondenheid op die punt van jou stoel gesê het en gesê, hey, dit is die Here, dit is die God wie ek aanbid. Dit is waarmee ek jou wil konfronteer vandag. Psalm 114 lei dan as volg. Toe Israel uit Egipte getrek het, toe die nageslag van Jakob getrek het, weg van die volk met die onverstaanbare taal af, het Juda sy gewyde besit geword en Israel sy magsgebied. Die see het dit gesien en op die vlug geslaan. Die Jordaan het teruggedraai. Die berge het rondgespring soos ramme, die rande soos lammers. Wat is dit met jou see, dat jy op die vlug staan? Wat is dit Jordaan, dat jy terugdraai? Berge, dat jylle soos rammers rondspring, en jylle rande soos lammers. Bewe aarde, as die Here verskyn, as die God van Jakob verskyn. Hy wat rots in waterkuile verander, harde klip in fonteine. Wat beteken hierdie psalm vir jou? Wat openbaar dit van God se identiteit? Sê vir ons asseblief in die comments hieronder.